Gewa. Pita is 'n baie skaars bruin vis wat in die warm waters van die Golf van Kalifornië woon. Sy naam beteken klein koetjie in Spaans en dis omdat sy 'n ronde snoet het wat aan 'n glimlag herinner. Vaquitas is klein, net so lank soos 'n mens se arm, en hulle hou daarvan om in pare of klein groepies te swem. Hulle is baie stil en skaam, so mens sien hulle selde. Ongelukkig is daar minder as 10 vaquitas oor, want visnette in die see maak dit moeilik vir hulle om veilig te leef. Wetenskaplikes en kinders wêreldwyd probeer help om hierdie spesiale diertjies te red. Vaya se oseaangeheim. In die diep blou waters van die Golf van Kalifornië swem 'n baie skaars klein bruin vis met 'n groot geheim. Haar naam is Vaya, die vaquita. Sy het die magiese vermoë om die lied van die oseaan te hoor, 'n mengsel van walvisgesang, dolfynkloppe en die fluister van seekoraal. Maar vandag was daardie lied stil, heeltemal stil. Vaya se maatjie, Krabbel die krab, kom aangeduik met sy klankmeter. Die see se stem is weg, sê hy angstig. Dis die spooknette. Hulle verstrengel nie net diere nie, hulle verstrengel ook klank en lewe. Vaya voel haar hart bons. Ek moet die lied terugkry, fluister sy. Hulle duik saam na die klanksteen, 'n onderwaterrots wat die see se ritme vasvang. Maar die keer is dit bedek met drade, plastiek en visnette. Die steen is stil. Die see is stil. Toe verskyn Tuka, die seeskilpad, wys en stadig. Die vaquita is amper weg, sê hy met trane in sy oë. Daar is minder as 10 oor. Maar elke kind, elke mens wat leer en deel en help, gee vir haar 'n kans tot voortbestaan. Terug op land het 'n meisie met die naam Anay haar mamma geroep. Ek het vandag op Clara Klets van Vaya die vaquita geleer, sê sy met groot oë. Sy's in gevaar. Kan ek 'n plakkaat maak en met my klas praat? Haar ma het by haar gaan sit. Dis presies wat die wêreld nodig het, my skat. Daardie week het kinders begin deel, teken en leer. Hulle het tekeninge van Vaya gemaak en dit oral opgehang. Hulle het herwinningsprojekte begin om plastiek uit riviere en die see te hou. Hulle het stories geskryf en gesing oor hoe om die see skoon en veilig te hou. Sommige families het geld geskenk aan organisasies wat vaquitas help beskerm, soos Sea Shepherd. En so het Vaya se oseaangeheim nie net 'n storie geword nie, maar 'n lied van hoop wat deur kinders se hartjies sing.